Vir die van julle wat nie weet nie, dit is Andrew! Hallo julle. Ja, so ek is hier met die Crash Kids. Asseblief onthou om die like knoppie te druk. Share asseblief as jy gekyk het en asseblief skakel weer in en deel die boodskap met enigiemand wat jy dink belangstel of selfs mense wat jy dink nie belangstel nie. Ons sal graag die boodskap wil versprei en ons dink is goed vir enigiemand, jonk of oud, om die boodskap te hoor. Seënwense vir julle. Lekker dag. Bye bye. Ja, so kan ek die boks net. Okay. Okay. Ja, ons Oh, hallo. Hey, wat doen julle? Ons boks kry 'n bietjie. Ja, gaat nie bang nie. Hulle boks. Okay, so Hy het my koekie gesteel. Wat? Hy het my koekie gesteel. Nou, wat maak julle as julle so teen mekaar Ons wou net boks? so 'n klein bietjie 'n nuwe sport uitprobeer. Okay. En toe dink ons boks is 'n goeie idee. Is julle so saam in een span of is julle soos Oh nee, ons is teen Nee, ons is teen. O, okay. Soos op. Okay. En is daar reëls? Ek dink ons het laasweek iets daarvan geleer. Ja, maar ek het vergeet. Ja, ek het ook heel veel. Okay, kan ons kyk wat die vers sê? Die vers. Wat is die vers? Okay, kom. Andrew, ek dink jy moet dit doen. O, okay. Dit sê ken jou opponent. Kobus en Corneille was opponente. Tannie Kobus en Corneille. Ja. Hierso sê dit wie is my opponent in die Amazing Race? Volgende slide. 1 Petrus 5 vers 8 sê wees nugter, wees wakker. Julle vyand die duiwel loop rond soos 'n brullende leeu op soek na iemand om te verslind. Okay. So wie is ons opponent in die lewe? Die Die duiwel. Ja. Goeie werk, Kobus. Dankie. Okay. So, dit sê ons moet wakker wees, ons moet nugter wees, want die duiwel is op soek na iemand om te verslind. Dis 'n bietjie scary, né? Dit is Ja, nee. Okay, maar ons moet nie bang wees nie. Want ons ken die een wat die duiwel reeds oorwin het. Soos in enige iets wat daar opponent is of enigiets wat kompeterend is, enige sport, daar is reëls. Okay? Soos in die Bybel. Ons leer baie van ons reëls in die lewe toepas in die Bybel. Kom ons kyk na wat die Bybel sê. In 2 Timoteus 2 vers 5 staan daar 'n atleet wat aan 'n wedstryd deelneem. Sê deelneem? Deelneem. Sê kan die prys wen slegs as hy volgens die reëls meeding. Sê meeding. Meeding. Okay, daar is reëls vir die Amazing Race. Oh, Waar lees ons die reëls op? My. In die Bybel. Lees jou Bybel, bid elke dag. Bid elke dag. Bid elke dag. Lees jou Bybel, bid elke dag en jy sal groei. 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 Okay. 'n Atleet wat aan 'n wedstryd deelneem. So, eerstens leer ons moet Deelneem. deelneem. Okay, en as ons deelneem, kan ons die prys wen slegs as hy volgens die reëls meeding. So ons moet deelneem en as ons deelneem, moet ons die reëls volg. Okay? Daar's reëls vir die Amazing Race. Die Bybel leer ons wie ons opponent is. Die duiwel. Wie is ons opponent? Die duiwel. Okay. Ons is saam. Die duiwel. Okay. Hy wil nie ons moet klaarmaak nie. Maar ons ken die een wat sterker is as die duiwel en wat hom reeds oorwin het. Jesus. Okay. Jesus. Jesus het klaar gewen, maar ons moet nog steeds die reis klaar maak vir onsself. Jesus het klaar die pad vir ons uitgesit, okay? Jesus is groot en hy help ons. Hou jou oë op hom en bid en lees jou Bybel. Lees jou Bybel, bid elke dag. Bid elke dag. Bid elke dag. Lees jou Bybel, bid elke dag en jy sal groei. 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 Okay julle, kom ons gaan 'n bietjie aan met oefening. Kom laat ek Okay, sien, laat ek sien. Wat doen ons? Wat doen ons? Okay, ons slaan. Ah! Yeah!